sien, ons wil die Here se gees probeer uitwerk. Ons wil die gees van die Here probeer in 'n boks indruk en dink dit is wat hy mag doen. My broer, jy moet orde in die kerk hê. Weet jy wanneer is daar orde? Wanneer God sy gemanifesteerde teenwoordigheid begin openbaar. Nou, dat dit wat jy nasvolg, dit wat jy najaag, moet hom so impakteer dat daar waar jy kom is hy teenwoordig. Hy het 'n begeerte, JP, hy het 'n begeerte om net sê kom net en ek wil jou volmaak met my salwing. Ek wil jou elke dag 'n nuwe dag gee. Ek wil jou volmaak met herlewing. Dink jy hy God, hierdie grootte God wat die heelal in die span van sy hand sê, my duim en my pinkie, ek gaan dit die aarde maak. En binne in daai miljoene galaxies wat hy gemaak het, is daar een klein galaxy wat miskien ook so groot soos 'n stofdeeltjie is. En in daai galaxie se honderde duisende ontelbare sterre is daar 'n ster met die naam van Aarde. En op daai aarde is daar 'n klein dot wat genoem word Marius en hy sê ek gaan my seun invest in jou lewe in sodat ek jou kan transformeer in die gelykenis van my seun en hy stuur die Heilige Gees en die Heilige Gees sê in daai klein dot op daai klein dot is daar 'n mens waarvoor ek jaloers verlief op is.